Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om aan die einde van nog 'n dag vir elkeen van julle te kan bid. Soos ek altyd sê, kom ons begin hierdie aand op die regte manier met 'n gebed. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus vanaand. Baie, baie dankie, Here, vir nog 'n gespaarde dag in ons lewens. Here, baie, baie dankie dat U oor ons gewaak het deur hierdie dag. Liewe Here, dankie vir alles wat ons in staat was om te kon doen. Liewe Here, dankie vir al die seëninge en vir al die voorsiening uit U hand. Here, baie, baie dankie dat ons weet, U is ons rots, U is ons sterkte en by U vind ons skuilings. Dankie, Here. Vader, ek bid vir hierdie onbekende aand wat voorlê. Here, eerstens bid ek vir elke boetie en sissa wat die voorreg het om te kan gaan slaap vanaand, dat elke een van hulle 'n soete nagrus sal hê. Vader, my gebed is dat hulle goeie rus sal inkry en ek vra dat hulle verfris en versterk met 'n dankbare hart môre weer sal opstaan vir die nuwe dag. Liewe Here, ek bid vir kalmte oor elke een vanaand en ek bid vir rustigheid in hulle gedagtes en in hulle harte. En liewe Here, mag U hand van vrede en rustigheid so 'n impak hê op hulle slaap, dat hulle drome van blydskap en drome van voorsiening en 'n vooruitsig sal wees. Vader, my gebed is vir elke boetie en sissa wat werk vanaand. Liewe Here, mag elke een van hulle onder U hand wees vanaand. Ek bid dat hulle sal krag hê om hulle werk te kan doen deur die nag. Liewe Here, ek bid dat hulle versterk sal wees deur hierdie aand, in Jesus Christus naam. En dankie vir wat hulle opoffer om te kan werk en vir hulle families te kan sorg. Dankie vir hierdie voorbeelde in Jesus naam, Here. Vader, ek bid dat U elkeen sal beskerm deur vanaand en vir elkeen sal veilig hou waar hulle ook al hulle self bevind. En dan kom bid ek, Here, vir elke selgroep wat bymekaar kom vanaand, fisies of aanlyn. Ek bid, liewe Here, dat U elke byeenkoms sal seën. Ek bid dat U teenwoordigheid 'n soete geur in elke vertrek sal loslaat. Here, mag die woord wat bedien word 'n woord wees wat harte aanraak en lewens verander. Ek bid, liewe Here, dat elke een die onderwerp sal kan verstaan en dat hulle die vrymoedigheid sal hê om ook iets van hulle harte te kan deel by elke byeenkoms. Asseblief, Here, dit is my gebed vanaand in die kosbare naam van Jesus. Dankie, Here. Amen en amen. Julle moet 'n geseënde aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Tot môre toe. Totsiens julle.